Maar en hy kollega, ek sê toe maar vir haar, sy moet net vir ons 'n e-pos stuur en dan sal ons daarna kyk, hè? Ja. Gepraat van kyk. Jy moet net sien hoe mooi lyk dit hier voor. Ja. Maar dis ook om 'n stoppie so dan, vat ons 'n bietjie 'n lekker padkosie, wat dink jy? Ek dink dis 'n goeie idee. Kom ons maak so. Kom ons maak so. Dan gaan hy. Collega, hierdie was nou 'n blink idee. Daar gaat hy. Hey, ek stem saam met daai nou. Koffie kapitaal. Lekker man. Maar gepraat van padkos. Ja ja. Wat is jou gunsteling padkos? Jo, kyk ek moet vir jou sê ek hou van kos oor die algemeen, so enigiets sal werk. Maar beestong. Beestong en 'n lekker daai, jy weet daai slidertjies van Woolies, daai klein hamburgertjies en so aan. Dis amazing en frikadelletjies. Tuisgemaakte mosterd. Ho, jo. Nee, kyk jong, daai is die een ek hoor. Hier by Norwich het hulle was ook lekker monster daar so. En jou nou? Ek moet sê, ek onthou my ma het altyd vir ons frikadelle gemaak en dan aartappeltjies gekook. Ah, en dan lekker. So bottertjie op die aartappel en daai mosterdsousie. Ja, ja. Ja, maar maak my opgewonde, want weet jy wat, Sondag? Ja, ja. Sondag met ons afskop van die 40 dae het ons 'n piknik. En dit is so maklik. Elke gesin wat kom, elke persoon wat kom, bring 'n klein bordjie van sy of haar gunsteling padkos. Ja. En na die erediens kuier ons almal saam en ons geniet die padkos. Eet padkos. So maklik is dit. Dis lekker. Dit is vir almal, nee, vir die kinders in die saal, vir die hoërskoolkinders, vir die mense in die kerk, vir almal wat kom, julle is welkom. Kom eet saam met ons 'n lekker padkos piknik hierdie Sondag en dit gaan net wonderlik en lekker wees. Almal gaan sommer saam kuier. Jy bring jou bordjie, jy sit hom in die Lapa neer en ons gaan lekker saam kuier. Gaan 'n groot fees wees. Baie baie lekker, maar dit is natuurlik die loodsing van die 40 dae, nê? Nee. Ja. So kom ons gesels 'n bietjie oor die 40 dae en waaroor dit gaan. Lekker. Kollega, hierdie 40 dae gaan oor 'n tafel wat gedek is vir twee. En dit gaan 'n besonderse reeks wees, want dit gaan oor die Here wat gasheer is en wat vir my en jou ten aanskoue van die vyand 'n tafel dek. Natuurlik gesels ons ook oor die strategie wat die vyand aanwend om hierdie heerlike lekker ete te kom bederf en allerhande klomp snaakse goed hier te kom doen en ook hoe om die vyand weg te hou of weg te jaag by hierdie pragtige mooi ete wat die Here vir ons voorberei. Ons gebruik in hierdie 40 dae die boek van Louis Giglio, Don't Give the Enemy a Seat at Your Table. En dit gaan daaroor dat die Satan homself wil inforceer by hierdie ete vir twee en in 'n sekere sin begin om die gesprek te oorheers. Ja, en ons vreugde te steel van om met die Here aan die tafel te sit. Ja. En dis natuurlik 'n baie besonderse manier om ook te kyk na Psalm 23 wat die leidende motief is deur hierdie reeks en ons is baie baie opgewonde om dit saam met julle te kan doen. Ek en Braam het 'n paar dae afgevat en onsself afgesonder en ons het lekker in die bosveld op 'n plaas het ons deur hierdie boek gewerk. En dit was 'n lewensveranderende ervaring. Absoluut, ja. So ons kan nie wag om hierdie 40 dae die inhoud van hierdie boek met jou te deel nie. Definitief. Dit sal beskikbaar wees by die Sondagoggend se eredienste, by die saaldienste, selgroepe en by die jeug. Ja. En dit gaan vir ons net so lekker wees om met julle dit te kan hanteer. Maar wees daar Sondag, nee, dis waar alles begin, by die padkos piknik. Ja. Ons nooi jou uit Sondag 8:30 en onthou, ons gaan lekker piknik hou direk na die erediens. So simbolies van die reis wat voorlê en dat ons die eerste stop het en 'n padkosie saam geniet. Sien jou Sondag en onthou om jou gunsteling padkos saam te bring. Ja.